Goeienaand en welkom vanuit ons ateljee in Auckland Park, Johannesburg. Goeienaand, ons bied jou 'n samevatting van plaaslike, internasionale en sportnuus. President Cyril Ramaphosa sê die regering se dringendste uitdaging is om die ekonomie reg te ruk. Maar hy het beloof dat die regering nie ander knellende kwessies agterweë sal laat nie. Ramaphosa het in die parlement 'n repliek gelewer op die debat oor sy staatsrede. Die president het oor die traapas van vervolging van veral korruptes gesê, dis nie sy werk om hulle te vervolg nie. Ramaphosa het alle politieke partye bedank vir hul bydraes. So I thank you all for all the inputs that you have made. In the end, the criticisms, the inputs will in the end make us a lot better than what we are. And I don't know about the insults, what they will do, but it's okay. Hy het ook klem gelê op die uitwerking van die COVID-19 pandemie. I know of no other country on our continent that has been able to achieve or to do as much as we have done in dealing with the COVID-19 disaster. Wat staatsbeheerde instellings betref, het hy gesê, bekwame leiers is aangestel en sommige het reeds 'n ommekeer meegebring. Ramaphosa het ook gesê die nasionale vervolgingsgesag word tans versterk om vervolgings te bespoedig. Let me be clear yet again on the matter of prosecution, because somehow this notion is embedded in the minds of the members here. When they look at me, they often say, when are you prosecuting all these people? I do not prosecute. I'd like to make it very clear, and some even suggest that the president may be using the prosecutorial agencies against those that they perceive as what they call my opponents or enemies. It is not within the power of the president, and it shouldn't be within the power of the president to initiate criminal proceedings against anyone. Hy het dit ook herbeklemtoon dat die privaat sektor meer werksgeleenthede moet skep en dat die klem op klein, middel, mikro-ondernemings, klein boere en die informele sektor geplaas moet word. Maar hy het die bureaukratiese rompslomp betreur wat dit bemoeilik om sake in Suid-Afrika te doen. Hy maak nou werk daarvan om die struikelblokke uit die weg te ruim. Februarie, SABC nuus, parlement. Oud-president Jacob Zuma het weer bloedneus in die hof gekry. Die keer het regter Pet Koen sy aansoek om verlof tot appel teen die weiering van sy spesiale pleitrede om advokaat Billy Downer van sy vervolging verwyder te kry in die Pietermaritzburg se Hooggeregshof van die hand gewys. Dit hou verband met die korrupsiesaak teen die oud-president. Zuma was nie in die hof nie. Regter Koen het beslis dat 'n ander hof nie tot 'n ander gevolgtrekking sou kom nie. Hy het voorts gesê, Zuma se bewering dat Downer botsende belange het, is onwaar. Zuma en die Franse wapenvervaardiger Thales staan tereg op 16 aanklagte van korrupsie, bedrog, geldwasery en rampokkery. Koen het beslis dat die saak op 11 April moet voortgaan en dat Zuma en Thales in die hof teenwoordig moet wees. In conclusion then, I issue the following order. 1. The application for leave to appeal and all related applications, which include the application to adduce further evidence on appeal in terms of Section 3165A of the Criminal Procedure Act 1977, the application for leave to appeal to the Supreme Court of Appeal on the grounds of Section 317 of the Criminal Procedure Act 1977, and stroke all for a special entry of an irregularity or illegality to be made on the record, and the application for leave to appeal to the Supreme Court of Appeal
on the grounds of Section 319 of the Criminal Procedure Act 1977, and stroke all for the reservation of questions of law for consideration by the the Supreme Court of Appeal, are all dismissed. Zuma se ondersteuners het die uitspraak gekritiseer. We are going to, as the foundation, we are going to advise President Zuma to go to the next step, to petition the Supreme Court of Appeal. You don't have to be a lawyer to see this injustice. If you say to somebody, you take somebody, you report somebody in a police station, you open a case against that person, it doesn't need a lawyer to know that that person cannot see you objectively, cannot be fair to you, and all of that, because it's another human being. Die nasionale vervolgingsgesag sê hy is gereed vir die verhoor om te begin. Hoewel polisiebeamptes buite die hof was geen Zuma-ondersteuners in sig nie. Die EFF-leier Julius Malema het in die Suid-Gautengse Hooggeregshof getuig dat die struggle lied Dubulai Bunu of Kill the Boer nie letterlik vertolk moet word nie. Malema het AfriForum, wat die lied tot haatspraak wil laat verklaar, daarvan beskuldig dat hy rassisties is en die hof se tyd mors. The next part of the song has you firing guns and saying pow, pow, is that correct? Yeah. What's the purpose of that? Chants by their own nature, they agitate. They are used for mobilization, they are used for agitation, they are used to make sure that the youth become interested in the struggle. And then that's why there will be sounds like that. But to show that there's nothing literal, even the shooting of the gun is not the real gun. So if it was everything meant in a literal sense, we could have taken guns and shot them in the air, the way we're doing with our hands. Would you stand on a stage with a gun and shoot it in the air? Come again? Would you stand on a stage with a real gun and shoot it in the air? You're trying your luck. In Mtata in die Oos-Kaap is die 20 maande oue Aziza Mamlambo, wat aan bewering deur haar 27-jarige pa verkrag is, te ruste gelê. Sy het in die Port St. John's Hospitaal aan haar beseringsbeswyk 'n dag na die beweerde verkrachting. Te midde van wrywing tussen die families van die 19-jarige ma, Onesimo Wedu, en die Mamlambo familie, het die gemeenskap hulle laaste eer betoon. Die 27-jarige Essetu Mamlambo, wat in die tronk is, verskyn weer volgende Woensdag in die hof. Ons gaan voort. Die stad Kaapstad het 'n groot projek bekendgestel wat hom van beurtkrag kan verlos. Hy wil so die eerste stad in Suid-Afrika word wat dit reg kry. Die stad het by die Sonkrag Afrika Beraad aangekondig dat die eerste ronde van energieverkryging van onafhanklike kragverskaffers in werking gestel is. Die burgemeester van Kaapstad, Jordan Nuus, sê die land se energiekrisis keer dat ander kwessies soos armoede en werkloosheid aandag kry. As deel van die stad se doel om 'n groot sakesentrum te word, wil hy beleggers stabiele energieverskaffing bied. Onafhanklike kragvoorsieners van hernubare energie word genooi om die stad se webtuiste te besoek om aansoek te doen vir vennootskappe met die stad. The city uses 2,000 megawatts a day. You saw today we are procuring 300 megawatts. So the more that we can reduce our reliance on Eskom, not eliminate it completely, but reduce our reliance on it, the more that we can secure our own electricity supply and do away with load shedding over time. And the other huge benefit, as you heard the minister say today, is the price. The price of these renewable projects is a fraction of the cost of Eskom power. So you can actually start to pass on that saving to consumers. 'n Maatskappy wat tussen 1 en 100 megawatt krag opwek, het nie 'n lisensie nodig nie, maar moet wel registreer. Die minister van Minerale Hulpbronne en Energie, Gwede Mantashe, sê die registrasie neem nie langer as 2 maande nie. Hilloe sê Kaapstad wil die regering se stelsel toets. Mantashe sê die rol wat hernubare energie speel, word erken en die opwek daarvan word aangemoedig. This thing of stopping cities from generating energy is something that is unnatural. Cities must generate energy. We won't stop, stand on your way. But please do comply.
with requirements. Nog 'n tenderproses vir projekte groter as 20 megawatt wat in 'n kort tyd verkry kan word, sal na die eerste proses volg. Mariska Botha, SABC nuus, Kaapstad. Die Tshwane-metroraad het meer as 300 miljoen rand van die 17 miljard rand se skuld teruggekry wat aan hom verskuldig is vir dienste gelewer. Die skuldiges sluit in staatsdepartemente, besighede en kommersiële eiendomme wat versuim het om hulle munisipale rekeninge te betaal. We have seen positive and overwhelming response from some of our customers. There are those when we come to disconnect, they say, oh wait, don't disconnect, I'll make the payment. They make the payment. Some have made commitments to pay. Some have already paid us, but the money is not yet reflected on our account. So we are lenient, but we are also assertive and aggressive at the same time. In Kimberley doen buitelandse burgers 'n beroep op eenheid onder Nigeriërs wat in Suid-Afrika woon. Dit volg na die dood van 'n buitelandse burger na bewering deur lede van die gelê misdaadbekampingsgroep. Die Nigeriër Nicholas Omodele het na bewering 'n gesteelde skootrekenaar gekoop en is deur lede van die gelê bekampingsgroep aangeval. Omodele is breindood verklaar en het maandag aan sy wonde in die hospitaal beswyk. Sy lewensmaat is verpletter. He was more than a husband to me. He was a friend. Sy vriend Paul en Wosu het ook beserings opgedoen. Hulle het probeer om 'n saak by die gelê polisiekantoor te open, maar daar is aan hulle gesê hulle moes 'n volledige J88 vorm hê. Dit is 'n wettige dokument wat deur 'n geregistreerde mediese praktisyn onderteken word wat beserings deur 'n slagoffer aandui vir 'n strafsaak. We don't have anything to talk with them anymore because we have already talked with the auntie of the lab. Everything is already fine. We have already made an agreement with another lady. Ander buitelandse burgers voel onveilig en sê hulle word geteiken. I feel it's time we should say to our host community that we can't breathe. Die gelê bekampingsgroep is in 2015 gestig om bendebedrywighede en geweldsmisdaad te bekamp en om die polisie te help. Dit is 'n geregistreerde nuwensgewende organisasie, maar word nie deur die Suid-Afrikaanse polisie onderskryf nie. Hulle leier sê egter hulle gaan saam met die polisie werk. We have taken it upon ourselves to say all the members who were at the scene on that particular day. We are going to make sure that we take them to the police station so that they must engage with the investigating officer. Die polisie het nou 'n saak van moord geopen en niemand is nog in hegtenis geneem nie. Die ondersoek duur voort en 'n interne ondersoek sal ook gedoen word. Daar word verwag dat die misdaadbekampingsgroep en die polisie Vrydag met die Nigeriese ambassade in Pretoria gaan vergader. Intussen het die Menseregte Kommissie ook 'n klag van die familie ontvang. Reginald Witboy, SABC nuus, Kimberley. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verstewig teen die vernaamste geldeenhede. Die JSE se indeks van alle aandele het met meer as 1% gestyg. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE laer terwyl die prys van Brent ruolie gestyg het. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Maart hoofsaaklik gedaal. Witmielies kos R3 per ton minder en koring R16. Sonneblom is R12 per ton goedkoper en soja R5 per ton duurder. So wat 300 passievolle voëlkykers van oor die land het die afgelope week op Mosselbaai in die Suid-Kaap toegesak om 'n baie spesiale voël te aanskou. Vir ywerige voëlkykers is hierdie waarneming van die roetvlerkmeeu, een wat hulle van hulle wenslysie kan afmerk. Dit is die eerste keer dat hierdie spesies in Suider-Afrika opgemerk word. Leucophayus atricilla, of die roetvlerkmeeu, het Suid-Afrika se voëlkykwêreld aan die gons. Baie het 'n vlug geneem vir die geleentheid om dit te sien, nadat dit verlede week by Santosstrand opgemerk is. Weens sy lagagtige roep word dit maklik onderskei van die plaaslike meeuwe. Die voël wat in die noorde en sentrale dele van Suid-Amerika voorkom, het vermoedelik van koers afgevlieg en langs ons kus beland. It was easily identifiable because it doesn't look much like the local gulls.
And the only similar looking gull, Franklin's gull, which has been recorded here before, has a different upper wing pattern and is slightly smaller, etc. It's been very exciting, obviously, and it's drawn lots of birders from all over the country, hundreds in fact, because they know that once they get to see this bird, there's unlikely going to be another opportunity in the future. Dit is Sondag 'n week gelede waargeneem deur een van die ander kundige voëlkykers in Mosselbaai, en die eerste gedagte was dat dit moontlik 'n Franklin se mew is, wat ook is baie raar voëlsoort in Suid-Afrika is, maar dit is toe daarna, nadat foto's geneem is deur meneer Trevor Hadeke, die voorsitter van BirdLife South Africa se rariteitekomitee, geïdentifiseer as die roetvlerk mew. So as 'n voëlkyker het ons 'n neiging om lysies te maak van die voëls wat jy sien in verskillende areas. So jy kan 'n Suider-Afrika lys hê en 'n Suid-Afrika lys, en om 'n nuwe voël op daai lys te kry. So in my geval, ek het al meer as 700 voëls in my Suid-Afrika lys gesien, en om dan 'n nuwe een by te tel is eintlik baie spesiaal. En om dit so 'n voël as dit nou so 'n voël is wat jy nooit eintlik in Suid-Afrika sal sien, is dit nog meer spesiaal. Nadat hy soveel aandag getrek het, het die mew nou besluit dis tyd om sy vlerke te sprei en sy reis voort te sit. Tanya Krause, SABC nuus, Mosselbaai. En so met ons groet, totsiens. Mooi bly. Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Vanaand verwag ons reën oor die grootste gedeelte van Suid-Afrika met die uitsondering van mooi weer in die verre weste en bewolkte toestande in die noorde van Suid-Afrika. Daar bestaan ook 'n waarskuwing vir ewige donderstorms in die ooste van die Oos-Kaap, sowel as dele van die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Môre sal die reënerige toestande steeds voortduur, meer in die sentrale en oostelike gedeeltes van Suid-Afrika, en 'n 60% kans vir reën oor Noordwes, die Vrystaat, gedeeltes van KwaZulu-Natal, sowel as die Oos-Kaap. Pretoria môre, ons kyk na temperature. Die maksimum daar is 30, reënbuie wat kan uitsak, Carletonville 28 en Vereniging se maksimum is 29. Nou in Limpopo, Musina in die noorde 34, bewolkte toestande daar. In Tabazimbi sal dit nat wees, maar warm 19 op tot 32 en Bella 18 op tot 33 grade Celsius. Ons kyk ook na Palaborwa, 32 is die maksimum daar. Nou in Mpumalanga, waar dit ook baie nat sal wees, veral in die noorde, Leidenburg 26, Emalahleni 26 en dan ook Standerton 14 op tot 25 grade Celsius. In KwaZulu-Natal, dit sal die hele provinsie papnat wees, Vryheid 23 grade Celsius, Kokstad 14 op tot 19 en dan ook langs die kus, Port Shepstone 24 is die maksimum daar. In die Oos-Kaap volgende, dit is meer droër in hierdie gebied, behalwe in die noorde waar ons reën kan verwag, Willowmore 27 grade Celsius. Nou in die Wes-Kaap, daar kyk ons na temperature van 32 in Kaapstad, dan in Klein Willem 37, bloedig warm in Vredendal waar dit 38 grade Celsius gaan wees môre. Nou in die Noord-Kaap, in Springbok 33, in die noorde waar ons reën kan verwag, 34 gedeeltelik bewolk in Appington. In die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika en die Vrystaat baie nat temperature hier, Bloemfontein 27, Botawil 31 en dan die minimum vir Sasolburg is 17 op tot 28 grade Celsius. Ons kyk laastens na Noordwes. In Noordwes baie nat oor die hele provinsie, Vryburg 31 grade Celsius, Tosca ook nat daar 21 tot 33, Taung 32 grade Celsius, baie nat ook in Potchefstroom 30 en Rustenburg waar dit gedeeltelik bewolk sal wees, maar ook verspreide buie en donder by 31 daar. Dit is dan al van die Weersentrum. Goeienaand.